liefde is iets wat jy wil sê. Oh, wat is dat, nou, luister? My liefde wil net dankie sê vir die dagie. Ach, nee, is niks meer, hey, is niks meer, skat. Ek het goeie nuus. Wow, oké, okay, luister. Ek is swanger. Wat? Is die rug? Hoe kan jy my vraag wat? Hoe kan jy? Wacht man! Wat is van my nie? Is dit ooit my kind? Hoe bedoel jy is dit jou kind? Jy was die enigste wat ek mee geslap het. Maak jy sin nie man! Jy wil een familie saam met my bouw. Nee man, ook goed toe ook maak man. Wat van jou beloftes? Die ding wat jy moet leren ken het. Die ding wat jy praat, die ken het. Slaag van hy kind. Ek wonder ooit wie is die pa van hom. Dis jy! Nee man, hou op man! Kan jy dit so iets sê? Hou op! Kom hier na my nie.